Hoor gou-gou, jy het nodig om vandag te hoor. Selfs wanneer jy wegstap van God af, hou hy nooit op om jou te verlang en na jou te soek nie. In Genesis 3 vers 9 staan: Toe roep die Here God na die mens en sê vir hom: "Waar is jy?" Jy sien, nadat Adam en Eva gesondig het, het hulle weggekruip. Maar God het Adam geroep: "Waar is jy?" Nie omdat Vader nie geweet het nie, maar omdat hy 'n God is van verhouding. En dis dieselfde met my en jou. Wanneer ons afdwaal, wanneer ons val, wanneer ons skaam wegkruip, roep God nog steeds: "Waar is jy?" God soek nie jou perfektheid nie, hy soek jou hart wat terugkom na hom toe. Ek weet jy voel dalk ver van God af vandag, maar hy roep jou: "Waar is jy?" Ja, jy. Maak nie saak waar jy vandag geestelik is nie. Antwoord sy stem. Kom terug. Hy wag vir jou. Tik in die comments: "Hier is ek, Here."